Hallo en welkom terug by Farm Space. Ons is hierso by die Stripperesies 2024. Julle kan die musiek hoor, dit is 'n geselligheid. Ons is besig met die demos. Ons gaan nou gesels hierso met François van Hoof. Ons die regte uitspraak daai Hoof. Dis reg ja. En hy gaan ons bietjie vertel van 'n paar promosies wat hulle hardloop spesifiek nou vir die Stripperesies. Maar dan gaan ons 'n gesprek hê oor Hoof se missie om waarde toe te voeg tot jou boerdery, tot jou plaas. Hulle sê dis wel baie belangrik. Kom ons hoor by hom. François, gaat goed? Goedemiddag Johan, goed dat je zelf. Aan die gang man. Mooi. Jullie is daarom lekker na bij die biertent. Nee. Ja, gelukkig, ons is op die rechte spot. Rechte spot. Allemaal in en uitkom. Allemaal in en uitkom. So, kom ons begin gauw. Stripperesies 2024. Jy het nou vir my gesê, jullie is al amper van die begin van Stripperesies, ja, so, jullie al betrokken is. Ja Johan, so ons is al, hier is ons vierde jaar hier, so ons het begin, net voor COVID het ons regtig betrokken geraak. Om André self, hulle is al baie jare kliënt by ons en COVID het ons geslat en ek dink ons het vir 'n jaar of twee wat ons nie kon uitstal nie. Ja. As gevolg van al die beperkings en so en ja, en van daarop is ons daar so en ons probeer elke jaar nuwe goeders bring en ja, so, ek dink ons is op 'n goeie spot hierso. Hier langs die biertent. Ons is lekker langs die biertent, so ons is op 'n prima spot. Jy sê net so van nuwe goeders bring. Ek sien daar is 'n paar promosies, ons net so daar kan praat spesifiek oor Stripperesies. Kan jy gou so vinnig. Is dit hierdie boks wat hier langs my staan? Ja. Kom ons begin al hierdie kant, dan wys ek jou net hierso is daarom die mooi prys wat ek gisteraand uitgeknip het vir ons. Ja, ek sien jy. So, hierdie is 'n 52 stuk gereedskapstuk R1995 voor BTW. So, dis 'n lekker ding vir agter in 'n ou se boot. Ja. As jy op vakansie gaan, as jy 'n klein toolboxie vir die huis nodig het, dis 'n lekker Vadersdag geskenk. Dit is 'n ding vir pa. Is op pad. Ja, dis op pad. Ja, dit is die idee agter dit alles. Vir boetie, vir sissie, wie ook al op die plaas wil werk, is 'n lekker beginnerskiet. En dit het prima toerusting en dit het ons zebra spanners en ons zebra toerusting met die skroewedraaiers, ons sokkies wat alles lewenslange waarborg het. Meeste van die goeders hier binne is vervangbaar. Het jou bits, so alles wat 'n ou nodig het vir 'n instap klas toolbox is daarin. Dis 'n ordentlike toolbox as ek jou net kan wys. Die gemiddeldes in die mark. O, ek hoor jou. Dis lekker steelbakkels met 'n lekker. Wat gewoonlik dan dis die goed wat hulle gat eerste sien. Dis eerste. Ja. Of jou hinges aan die agterkant is net skoon plastiek en na die eerste jaar dan breek hy sommer oop, ja. So dis die eerste ouetjie wat ons hardloop promosie het hierso. Yes, so ons het net weer kan vertoon. Ons het 15 van hulle gebring. So first come first serve. Dit is reg. En dan is ons hierso. Yes. Hierdie ek is ons spesifiek gebring, ons hand cleaner is al vir baie jare in die mark. Dis een van die gewildste produkte wat ons het tans. Hierdie is net die nuwe ontwerp. Vroeger jare moes jy jou borrel met jou pomp apart gekoop het. En nou kry jy hom sommer ek sien nou hy sommer. Nou kom jy saam met elke liewe enetjie. Yes. So dis dieselfde produk, die kleure het 'n bietjie verskil. Hulle nuwe wall brackets kom uit. Hy pas op die ou wall brackets vir die kliënte wat hoor ken. Almal is maar bietjie skepties want verandering is altyd 'n vrees aan jare ding vir mense. Maar hulle is meer as welkom. Toets dit gebruik en dis dieselfde kwaliteit wat die manne ken. Fantasties, ja. Dan het ons zebra skertjies, hierso is 'n skertjies wat jy nou raas. Ja. Dis een van die gewildste goedjies. So hierdie ouetjie is dishwasher safe. Hierdie is my persoonlike wat ek al vir 3 jaar het. Dis 'n stainless steel skêr en eintlik is hy gemaak vir die auto dek mense. So hierdie tandjies ou nou mooi kan sien daarso is geseryd. So hier's 'n grove kant en daar's 'n gladde kant. Ja, sien hy is maar hy's baie fyn, né? Ja. Baie fyn. So dit is om jou drade vas te gryp dat jou drade nie uitspring wanneer jy knip nie, maar toe kom ons agter, hierdie is die lekkerste ding, want as jy hom eerste keer in die boer verkoop, en daarna wil sy vrou een hee, en sy skoonmaal wil een hee, en sissie en allemaal. Hulle verslaan vijs vir die ding, had ek jou gauw hier wys. Dis een ding wat enig iets knip. Jou karton gaan ook nog nie so impressive op die video lyk nie, maar as hier ding in jou hand vat, is een gewigtige gereedskapstuk. Hy is dishwasher safe. Is lekker zwaar, ja. Hy word in die skorrelgoedwasser geber, hy roes nie, hy gaan nie tot niet nie, hy bly skerp. En is die skerp, is dit ook een van die promosies? Dis die ouetjies wat R350 voor belasting is. Dis lekker goedkoop, ja. En dan het ons hierdie ouetjie. Soos by Nampo, al dit 'n klomp mense wat ons nader trek met hierdie demonstrasie, so ek gaan sal jy dit sommer self doen, Johan. So hierso is 'n staalskroef, is nie noodwendig altyd waarvoor jy 'n saakkatter gaan gebruik nie. Maar hierdie ding het 'n spesiale ontwerp om die moegheid op 'n ou se hande, die stremming af te haal, veral as jy baie draadwerk doen en baie knip, dis hoekom ons die draad ook hierso het. So ek gaan nou ookie vir jou so gee. Dan gaan ek dit jy daai ookie knip en dan sê jy vir my hoe voel dit? OK, ek gaan nou moet redelik druk om deur te kom. Vader. Right. Nou ek wil net vir die kykers sê ek is nie so sterk en dis eintlik die ding wat so ons gaan nou sy power knoppie. Dis ongelooflik. Hoekom? So nou sit ons sy power knoppie aan. Nou druk nou met hom. Nou moet jy die verskil voel. Nee man. Help te van die krag. Dis soos om deur 'n takkie te sny man. Dis eenvoudig, ja. So al wat hierdie ouetjie basies doen is hoe werk dit? So hy het 'n cam aksie in die binnekant waar as hy daarso werk as 'n gewone side cutter. En al wat jy doen is as jy daai cam aksie aktiveer dan werk hy. Dit lyk soos 'n bolt cutter. Dit is nie 'n mini bolt cutter nie. Maar jy het baie minder stremming op jou hand nodig wanneer 'n ou draad knip. As jy deur klomp stukke draad werk,
is my gaan die spanning. Ek wens die mense, hulle moet kom kyk en self vir hulle voel. Ek seker net genoeg skroewe gebring. Dit is die rede vir dit. Dis ongelooflik, fantasties. So ja, hulle is op promosie. Ag, hulle is R850. Daar's hier 'n voorbelasting vir hulle. Ek het nou die raai skroef gegaan asof dit botter was. Dit is regtig indrukwekkend. Nee, dit is nuwe goed in oulike goed. Ja. Sê my gou so, ons het nou gepraat van hoof se missie is waarde toevoeging. Yes. Julle sê julle is nie soos julle probeer uitstaan op dit om waarde toe te voeg op die plaas. Wat is julle missie daar? So, hoe werk julle sien denkwyse in daarop sig? So Johan, ons groot ding is ons het ek en jy nou gepraat dat ons probeer ons mense leer dat een van die belangrikste goed as jy by 'n boer op die plaas kom is jy moet waarde kan toevoeg op sy plaas. Op hierdie stadium in die mark, en ek dink dit is met elke liewe verskaffer wat hier vandag is, daar's ongelooflik baie maatskappye wat dieselfde tipe produk doen, min of meer dieselfde pryse, min of meer dieselfde diens, aflewering al daai tye. Ja. Op die einde van die dag moet jou agent wat na die plaas toe kom, hy moet die verskil kom maak. Hy is die ou wat die verhouding met jou moet kom bou. Hy is die ou wat moet weet wanneer jy verjaar, wanneer jou vrou verjaar. Ja. Hy moet die ou wees wat raak saam met jou kinders op skool was of saam met jou selfs op skool was. En dit bou 'n tipe verhouding wat jy nie sommer net op enige plek kry nie. Ons gaan na die ou se plaas toe. Dit is nie 'n kwessie waar jy in 'n winkel sit en jy wag vir die ou om na jou toe te kom nie. En dit maak ons nie 'n winkel spesifiek nie. In die platteland op hierdie stadium is Bloemfontein die naaste aan ons. So ons op hierdie stadium ons winkels uitgesprei in die Gauteng area is die grootste konsentraat. Maar afgesien nou van dit net terug te kom, dit is nie vir julle belangrik nie, soos wat jy sê. Ons wil by julle uitkom op die plaas. Dit is die grootste ding. So die winkels is een van die skakels wat éventueel daar kan kom. Dit moet natuurlik 'n koste-effektiewe besigheidsmodel op die einde van die dag wees. Op hierdie stadium is ons bakkies ons kantoor en ons gaan na die ou se plaas toe. Ons vat die winkel van die katalogus af, ons bring dit na die boer toe. Hy kies wat hy wil hê, hy bestel sy goederes en ons aflewering op hierdie stadium vat 'n dag of twee afhangende van ongelooflik vinnig. Dis maar daai vinnige aflewering, dit is ook maklik om te doen want jy het daai aanlyn winkel. Ons het 'n online app ook, ja. So aanlyn winkel is baie maklik en wat die lekker ding vir dit is, en dis 'n belangrike ding om te noem partykeer, want baie mense in hierdie generasie van vandag koop aanlyn, maar almal is altyd met wenig bewus daarvan. Ja. So veral met die jonger generasie boere wat inkom, die aanlyn winkel is altyd hierdie vreemde ding partykeer nog vir kliënte. Ons het al 3 jaar gelaunch aan dit, maar die ouens is altyd bang want hulle tog is 'n tipe van 'n loyaliteit aan 'n agent wat vir al die jare by hulle kom, en mense was nog net gewoond geweest aan hoe wat direkte verkoop aan hulle kom doen. Nou is die winkel skielik daar in die gedagte wat hulle het, en hulle sê dit nie noodwendig vir altyd nie is wat van jou se kommissie, wat van sy geld, ek wil dit nie by hom wegvat. En dit kom nou weer terug na daai verhouding toe wat jy met die agent. Dis presies, ja. So, hy gaan dit doen net regtig vir 'n ou sê nie, maar tot hulle dit nie weet nie, het hulle nie gerusheid oor dit nie. En as jy vir 'n ou sê, hoorie maar, as Sampie wat jou agent is, jy's op sy boek, so of jy by in die Kaap gaan vakansie en jy koop by Stikland of by Montetjie Gardens jou goederes in jou rekening, en of jy op die online shop koop, hy kry nog steeds sy kommissie. Hy kry nog steeds sy tinne, want dit is 'n belangrike ding. Hy bly in kontak, hy kry 'n e-pos, hy weet wat jy gekoop het, en hy reël of die aflewering self of die koerier bring dit vir jou afhangende van waar jy is. Maar dit is my regtig indrukwekkend. Julle daai verhouding is veel belangrik en ek neem die boer op einde van die dag, mens hou ook van jou agent. Anders sê jy met hom gewerk het. Dit is sê wil hom nie seer maak. Ja, dit is verseker. Onthou ou, jy moet saam met jou kliënt groei. Dit is op die einde van die dag die belangrikste ding vir ons. Ons het kliënte wat baie klein begin het, wat vandag ongelooflike groot besigheid het, en ons het saam met hulle gegroei. Soos dat ons orders klein begin het by hulle en hulle klein begin met hulle besigheid, het ons orders gegroei by hulle, en dit wys jou net dit is die ware van 'n verhouding op waarde van 'n verhouding by dit is by wat uitstaan. Dit is presies al. So is fantasties, ja. Dit is die belangrikste kenmerk, dink ek. Ek dink boonbehalwe dit ook nog, ons het nou gepraat van die Orsi-sisteme, en dis dalk 'n ding wat almal nie dalk meer bekend is nie. Het gebeur daai naam? Orsi. Ja. So Orsi staan basies net vir organized system. Dis 'n konsep wat uit Duitsland uit al vir jare kom. En dis basies waar ons 'n raksisteem vir 'n kliënt insit. As hy sy eie raksisteem het, dan is dit ook 100%, daar's nie 'n probleem met dit nie. Maar in essens wat jy dan gaan doen is, as jy ons raksisteem vat, sit ons hom met ons produkte op die rak. Dis ons produkte wat op daai rak dan bly, wat ons verskaf en ons hervul dit en alles. Ja. As hy sy eie raksisteem het, dan kan ons met dit ook werk, maar die meisie net pas aan by hom, nee, by yes, so ek het nie vir jou 'n voorbeeld van dit hier nie, maar wat ek jou kan wys is as daai kliënt sy raksisteem het, dan print ons wat ons noem 'n barcode katalog. Ja. En al die produkte wat hy by ons koop het, elkeen sy eie spesifieke barcode. Ons plak dit op sy rak, ons label dit, ons laat dit vir hulle mooi lyk. En daai kliënt kan of uit sy eie uit of jou agent kan dit vir jou kom doen, maar jou app wat jy op geregistreer het, basies 'n scanning funksie. Ja. Dis die Worth app, ja. So ek kan jou wys hierso as jy ingaan. Daarso sal jou jou homepage waarop jy gaan wees, waarop al jou goedjies dan nou gaan verskyn. So ek het nou nie 'n barcode katalog hier nie, maar as ek op daai knoppie druk en ek wil scan, dan scan jy hom maklik. Ek vat nou byvoorbeeld ons spookpiepie wat die Multi 5-in-1 is. En daarso sy barcode. Daai app scan hom. En daarso het hy. En jy kies en of jy wil hê. Daarso. Jy
jy sê wil jy een of twee blikke hê of wil jy twee bokse van 12 hê? Jy sê vir my proof, dan gee jy vir jou totaal uit to basket. En dit, dit is ook weer eens in contact met jou agent wat jy klaar het. Nie? Alles, die oomblik as hy order deurgaan en weet jou agent van dit. Ek soek. Ja. Dit is hoe eenvoudig dit op die einde van die dag gaan. Dit is baie geld. Jy sê mense wil vorentoe beweeg en dit so maklik as moontlik maak. Jy het nie noodwendig tyd om in die winkel te gaan. Dis presies. Ek dink ons grootste uitdaging is altyd net hou net 'n kans kry. Dis die belangrikste ding. Dit is gaan nie net altyd oor prys nie. Dit is ek meen almal het die redenasie van die diens en altyd tipe goed en dis waar. Dis 100% so. Ek dink as jy vandag nie goeie diens kan lewer nie, dis wanneer jy gaan sukkel om besigheid te doen. Ja. Prys is nie altyd die kwessie nie. Maar ek dink wat die boodskap wat ons vir die ouens wil uitdra na buite toe is: gee jou agente kans. As daar ooit 'n kwessie met hoors in die verlede was, bel ons, sê vir ons, dis die enigste manier hoe jy ooit iets kan uitsorteer wat in die verlede daar is. Jy kan nie regmaak as jy nie weer daar se probleem nie. Dis presies. Ons is al vir langer as 40 jaar in Suid-Afrika, so ons het 'n lang geskiedenis in Suid-Afrika. Maar die boeremark is dit is die landbousektor is wat die mees konstante bly nog deur al hierdie jare deur load shedding deur die ekonomie deur al daai tipe goeder soos die boerdery want is generasie vir generasie wat boer dis die ouens wat kos voorsien vir die land dis 'n stabiele al het hy sy uitdagings seker dalk meer as ander marksegmente maar dit bly konstant dit bly stabiel oor al die jare maar ons het 'n kans nodig om vir die ouens te kan bewys wat kan ons doen ons is nog aan jou kant dis presies want ek sê vir jou dankie vir jou tyd julle is nog môre hierso. Ons nog môre is op seker. Ons wil vir die tannies die pleister wys. Ons het nou al 'n paar van hulle verkoop. So hulle is baie impressed deur dit want die manne op die plase is roekeloos en as hulle vingers sny dan plak hulle insulation tape toe en lappe. Ja. So die pleister is 'n goeie dis nou goeie werk vir dit. Ja. Ek kan jou gou-gou wys hierso. Ons hom dalk nou geskiep met die demonstrasies. So hierdie ouetjie laat ek jou gou sny. Yes. En dan werk ons daarvan. Dan werk ons vandag. Ons verkoop die skêr en die pleister saam. Die ding is so skerp as jy vir jou gaan mis. Dan moet jy kan nog bloed trek. Ja. So hierdie ouetjie, ek gesom hier op Sampie se vinger vir julle wys. So hierdie ouetjie het nie met ge, waar sal jy skatter nou? Daai side cutter kan jy vinger afsny. So hierdie ouetjie het nie gom nie. Jy kan voel daar's glad nie gom aan enige van sy kante nie. Ja, dis 'n stuk lap. Hy plak net aan homself. So hy's latex free. Okay. Latex sal jy ons weet as jy gewone pleisters en daai tipe goeders koop. Gewoonlik as laat ou se vel so rooi. Mens raak allergies vir mense allergies vir latex. Dis presies of as jy handskoene of 'n masker of 'n ding getrek en dan brand dit ou se gesig. So hierdie ouetjie, die ding met 'n vinger is altyd die ouens wil aanhou met die werk. Dis net 'n vinger bloei verskriklik. Ja. So hierdie is nou 'n eenvoudige ding. Jy draai hom gou om en al is dit lelik, jy hoef nie 'n mooi ontwerper te wees om mooi op te sit nie. Jy druk hom vas. Hy vou om jou vinger. Op eerlikheid, die bloedstolle aan die onderkant, daar's die water so wat hy sit net aan homself vas. Hy plak net aan homself. So jy kan jou vinger buig. En jy kan nog steeds aangaan met die werk, want dis die belangrikste. Ja, vat voel. As jy nou met 'n lapvinger sit, dan is dit 'n vinger in die lig en hy kan nie lekker werk nie. Werk is staar. Met daai ookie kan jy aangaan. Kan nie lekker vat. Ja, dis presies. Ja. En dis ook 'n promosie. Hoe lekker promosie. Dis deel van die promosie. Hulle is R250 vir 'n boksie. Dink ek het hulle hierso my oulike ontwerp van my kruisie gemaak. Ja. So hulle is R250 vir 'n medkit vir 'n boksie. Jy sien daar's dit eina. En is 'n 4 meter tipe. Ag, 'n 4 meter pleister. Dis dink is belangrik om te noem as jy klein rolletjies koop. Dis R100 vir 'n klein rolletjie pleister al vandag. Daai is 4.5 meter lank. Pleister is dis lekker lank So ja. Ek sê vir jou dankie vir jou tyd, maar dis mense, julle is môre, julle moet kom kyk, julle moet kom voel. Ons is heeldag asseblief. Ons moet die voorraad by die mense kry. Ons kan nie weer terug nie. Jy het 10 van daai bokse. Ek het 15 van hulle. 15, hulle moet spring. En ek het 20 skertjies, 20 pleister en 20 die mense moet hulle ewenig goed hier kom 1600 mense so. Julle moet spring. Hulle moet spring. Dankie vir julle tyd, man. Gaan baie dankie. Daar sê daar het julle dit, maatskappy wat saam met jou op pad wil stap, wat jou lewe vir jou wil vergemaklik en wat waarde wil toevoeg op jou plaas. As ek jy is, hier is interessante goed, jy het gesien 'n vinnig snack daardeur. En daai pleisters is ook baie indrukwekkend. Maak seker ek kom maak 'n draai hierson, dis by Stroopreisies 2023. Hulle is môre kom hier, so kom praat met hulle en dan kry jy vir jou ook van hierdie goeders. Dis ons bys tot volgende keer.